Sê hallo vir die mense net. Hallo almal. Ons is Tribal Echo en ons gaan nou vir julle doen 'n liedjie met die naam van Booty. Tribal Echo is meer as net 'n band, 'n musiekgroep. Ons maak nie net musiek nie, ons maak ook nou en dan 'n grappietjie op die verhoog. En ja, ons is ook vriende, so ons dis lekker om saam te werk.
ons bring 'n klank wat Suid-Afrikaans is. Hy is belangrik vir sien net om by te voeg. Ons bring 'n Suid-Afrikaanse gegeurde klank. Ja. Ja. Ons noem ons klank op die oomblik klipkop rock. Ons gaan nie nou verduidelik waar hoekom dit so is nie, maar in Engels noem ons dit eclectic roots rock. En dit is basies omdat ons voel die Suid-Afrikaanse Afrika klank. Dit word nie genoeg musikante sin gemaak nie. Dit is deel van ons kultuur elke dag, die offbeat rhythms en ons Afrika kultuur, maar ons maak dit deel van ons musiekie. So dis waarvan na die roots kom. Ons het daai onderliggende Suid-Afrikaanse gevoel of Afrika gevoel. Hy is ons move. Ja, die klipkop, want dis nou die klipkop wat ons musiek skryf. En, ja. Ja. Of bedoel jy dis die klipkoppe wat luister na ons musiek? Dis vir die mense daar buite om te besluit. Okay. Dis hoe hulle kan besluit. Dit harde koppe, sagte koppe, klipkoppe, korrelkoppe. Mm. Harde wat so dun is en nie is. Ja. Kroeskoppe en so voort. Nee, ek maar as alles in die kop eintlik. Mm. Klipkop musiek, ja. Dis ja. As jy eers deurgebreek het. Maar nou wat nou van die rockers wat nou wil sonder hare nou, jy weet, is dit vir die kaalkoppe ook? Ja, jy kry mos deesdae iets op jou wat jy kan. O, ja. Jou brains wat skit binne. Extensions. Yep. Ja, okay.